Nou ja, toe sy die ruk en rym liedjie skryf kompetisie loshande gewen en vandag is sy hier by ons om haar splinternuwe enkelsnit Die uil wat so huil bekend te stel. Maggie Troskie kuier hier by ons. Hoe gaan dit met jou? Goed, dankie, met jou, Pieter. Baie baie lekker, man. Dankie dat jy so vroeg uit die vere is. Jo, dis nou voor dag, ou. Dis eintlik nie reg nie. Maar My persoonlikheid gaan eers nou begin. Nee, wat daai persoonlikheid is baie lekker. Die uil wat so huil is eintlik 'n break-up song, maar hy het daarom tog 'n optimisme. Ja, daar's liefde oral. Oral. Nou maar vertel vir my van die hele konsep en hoe jy by die liedjie uitgekom het. Ek is baie lief vir boomklim. En so graag sit ek in 'n boom en huil. Want daar is ek alleen en sometimes it helps to ground if you get off the ground. So ek hou van die perspektief van daar bo af. So dis maar ek wat in 'n boom sit en hartseer is. Maar dan klim ek af en dan sê ek, "Oké, hierdie is my waarheid. Hierdie is hoe ek voel. Vergewe my. I love you." Jy slaan nou 'n ding ook daar raak. Boomklim was altyd lekker toe ons jonger was. Ek het lanklaas self boom geklim. Maar kry jy nog die geleentheid so nou en dan om te sê, "Pst, hierdie boom wil ek aanvat"? Ja, nee, Nee? ek kyk meer na die bome as na die mense. Ja, ek maar oor bome. Hoor jy sê ook self mens kan op die liedjie dans al gaan dit oor die hartseer. Ja, ons het amper vir 'n bietjie van 'n radio vibe gegaan, want jy wil jive as die beat kom. Jy voel goed. Ja. En ek dink is nogal lekker as 'n ou die hartseer wat jy ervaar het of wil weergee in jou liedjie op so lekker positiewe manier vir die mense kan gee, dan jig en jive hulle eintlik op ietsie wat hartseer is. Ja, want en hartseer is nie sleg nie, dis maar lig en donker is altyd nodig. Nou vertel vir my, verlede jaar by die ruk en rym kompetisie wat jy gewen het. Hoe was daai ervaring vir jou? Het jy ooit gedink? Het ek ooit gedink ek sal so iets wen? Nee, in my miljoen jare nie. Ek moes nogal eerste optree by die semifinals, of was dit nou die finals? Maar hoe Nee, het dit gebeur? Jy het besluit jy wil inskryf. Jy het gedink, "Okay, let's give it a go." Ja, iemand het vir my aangestuur die jaar voor dit en toe gaan kyk ek net as 'n toeskouer en toe is ek van, "Wow, dit is what a cool, die hele konsep You is like net die vibe. family en vars family." En toe die volgende jaar toe skryf ek in. En dit was soos verskriklik senuwee Senutergend, ja. Tergend. Maar ook as jy dit doen, dan weet jy, "Hey, I did it. I can do it." En terwyl jy daar op die verhoog staan, kom maar seker net iets wakker in jou en jy het gevoel nee, weet jy het. Het jy enige oomblik gedink, "Okay, well, I'm going to win this"? Nee, nie vir 'n kans nie. Ek het gedink, "O, jene Maggie, daar was 'n alright optrede." En die mense sê vir jou mooi goed na die tyd, maar jy's mos maar verskriklik hard op jouself. Soos ons almal in ons eie manier. En toe ek die ander sien optree, toe is ek van, "Wow, almal is briljant," hierdie ja, Maar jy nou ja, maar is mooi. Laat lekker baie dinge ook met jou gebeur in die afgelope 5 jaar sedert ons jou mos maar leer ken het toe jou toespraak viral gegaan het, soos hulle mos maar sê. Ja, daai veldbrand. Daai veldbrand, dit was destyds die lig jou ken en ken jou lig. Dis sy, vriende en vriendinne, dit is sy. Voilà. Vanmôre was ek hierso ook en ek maar dink ek nou wie en daar waar het ek dit gemaak? Lig jou ken, ken jou lig. Ja, en sy skielik toe hoor ek in jou stem ook, maar dis mos jy. Dit is, ek het nou, mens rook nou maar bietjie na skool, maar die stem is nog daar. Maar dis beautiful as jy vandag na jouself wil kyk as 'n kunstenaar en goeders. Dra daardie boodskap vir jou ook nog gewig en hoe voel jy oor waar jy was in jou lewe daai tyd? Dis nog steeds jy. Ja, kyk, my hairstyle gaan change en mense se taalgebruik change en wat ook al. Jy het verskillende vriende reg oor die land. Maar jou hart en jou, ek praat altyd van jou kern, Jou gut. Core bly dieselfde. Tussen jou hart en jou gut sit jou kern en dit is jou kompas, dis so jy loop en hoe jy met mense, ja, praat. Dis wonderlik, man. En nou het jy hierdie lekker ander uitlaatklep deur musiek. Oh, ek Wat is jy lief vir dit. Jy. There's no other way. Ek sê jou, ek sal dit nie kan ontsnap nie. En ek meen, obviously show jy gereeld, wat doen jy? Is jy op een plek gesentreerd? Bly jy, waar is jy? Hoe toer jy rond? Ja, Vertel nee, vir my. van Januarie, ek het nou laas jaar klaar studeer en van Wat het jy geswat, as ek maar vra? Film. Film. Ja, sound design en cinematography, nou hierdie tipe goed. Ah, dit is gewonder sy ons kameras van so Ek kyk wat fyn julle dop. goeie angles like you baddie. Maar van Januarie af toer ek nou voltyds, want ek wil die musiek lekker op die been kry. En dit gaan goed. Dit tel op. En ek is gelukkig met die pas waarteen alles gebeur, ja. Ek speel vir Koos Kombuis open ek 'n paar shows. Oh, nice. Ja, hy het my nou gehak. Cool ou, regtig. En dan kap julle so 'n bietjie Lisa se klavier ook so nou en dan. Ons kap die klavier. Weet jy, en sê net gou vir my, daar's 'n heerlike nostalgiese Karen Zoid meets Melktert Kommissie vibe wat ek ook so voel. Het ek dit verkeerd gehoor? Hey, that's a compliment. Ja, ek kan nie wag om na die res van die musiekvideo of om hom tot klaar te gaan kyk. Ja, en ons nog musiek op pad. Lovely. Ja. Wanneer kan ons daarna uitsien? Ja. Nee, maar jy moet my live kom kyk. Dis 'n ander experience. Okay, so wanneer is jy live? Die 1 Augustus by Landje in Pretoria en die 2 Augustus by Loopstraat in Potch. Dis nou die twee shows wat ek vir Koos open. O, fabulous. Ja, en dan gooi ek Kaap toe. Terug Kaap toe en daar gaan die mense vir jou ook kan dophou. Ja. En natuurlik ook seker weer dophou op die sosiale media platforms en goeters. Ja. Maggie Troskie. Maggie spel mens Mage met 'n accent on the E. Oh, jy Maar sien. jy sê net Maggie, asseblief. Ah, Nie Maggie. Maggie of Majay of Maggie. Maggie, that's lovely. Hoorie, baie baie dankie. Sê net vir die uil wat so huil. Lig jou ken. Ken jou. Nou, toe nou jy het hom. Hoor, dit was 'n wonderlike voorreg om so met jou te kon gesels môre en ek kan nie wag vir die volgende enetjie, dan is jy weer hier. As hy, ek sien uit. Dit sal baie lekker wees. Thanks, Pieter. Wat 'n heerlike oggend, van 'n koejawel tot die hokkie spanne wat smile, die besigheid wat vir ons sin maak en die musiek wat ons hart laat klop. Dis al van ons kant af vir vanoggend. Van my en die res van die span, ons weet sommer jy gaan 'n heerlike dag hê. Ons is môreoggend klokslag terug. Mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie.